Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom, is oordenkingstyd en is alweer ek en is lekker vir my om hierdie week weer saam met julle te kuier en ons is nog steeds besig met Jesus se woord en dit wat hy gesê het en ons is nou al deur die kruisiging en die opstanding en vandag kom ons by 'n teks waar hy weer aan sy beste vriende, die disippels verskyn. En het gedeelte wat daar afspeel, Johannes 20 vers 26 tot 27. Omtrent 'n week later was Jesus' getrouste vriende weer allemaal by mekaar. Hierdie keer was Thomas ook daar. Hulle het weer seker gemaak dat al die deure gesluit was. Skielik was Jesus weer daar by hulle. Net soos die vorige keer groete hulle, vrede vir julle. Hy sê toe vir Thomas, bring jou vinger, kyk na my hande, kom sit jou hand hier op die wond in my sy. Moenie twyfel dat dit regtig ek is nie, aanvaar dit. Nou Thomas, allemaal praat van ongelovige Thomas en jy denk, ja die ou, maar ek en jy is ook maar daar. En ek denk al soveel daar wat ek eindelijk maar net besef, ek is maar ook een Thomas. Soveel keer en so makkelijk kom twyfel op. En dan wil ons net ietsie sien, net aan ietsie vat, net weet, dit is werkelijk. Dat God werkelijk by ons is, dat Jesus ons werkelijk weet waar ons onself bevind. En is baie keer wanneer ons groot besluite moet neem, is baie keer wanneer iets gebeur by die werk of in jou lewe of in gesin en jy moet 'n besluit neem of 'n ding doen en nou is ons bietjie bang want wat as dit die verkeerde besluit is? Wat as dit nie is wat God wil hê ons moet doen nie want ons wil regtig die beste ding doen maar ons twyfel baie keer en Jesus kom sê vir Thomas kom vat aan my wond en hier's my hande. Moenie twyfel nie. Moenie twyfel nie, aanvaar dat ek opgestaan het uit die dood en dat ek leef. En vir my en jou, ongeag wat die besluit is wat jy vandag moet neem, of in die volgende week of in die volgende maand, begin by aanvaar dat Jesus opgestaan het uit die dood. Begin daar, en as dit jou beginpunt is van ek aanvaar hierdie hele verhaal, en dat Jesus vir my gesterf het, en ek glo dit met alles binnen my, dat hy opgestaan het uit die dood en hy leef, wanneer jy daai rustigheid het, gaan jy sien die besluite wat jy en keuses wat jy maak oor jou lewe, jy in 'n baie ander lig sien, want jy weet, God is baie groter as dit, en hy gaan jou help, en hy gaan jou seën en beskerm. So vandag, miskien moet ons teruggaan, na die basiese dinge toe, na hierdie verhaal toe, en jy moet jouself vraag, glo ek werkelijk dat Jesus opgestaan het vir my hierdie dood, en dat my sondes vergewe is, en dat ek skoon gewas is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ons kom rustig maak vanoggend en vandag, en miskien is dit juist net hier waar ons, waar iemand sit en 'n groot besluit moet neem, of worstel met die idee van iets wat gebeur, en nou weet hulle nie wat ek kan doen. Ons grootste vrese, en is regtig een mooie vrees eindelijk, ons wil nie dinge doen wat nie u wil is nie. Ons wil nie een verkeerde besluit maak nie, ons wil nie op een plek gaan waar ons voel nie, maar u het ons nie soheen toe gestuur nie. Maar laat ons vandag net terugkom en eers weer net besef, maar u het opgestaan uit die dood, en u leef werkelijk en daarby berusting vind, en weet maar, joh, u is groter as dit, en daarom is u ook groter as hierdie besluit wat ek moet neem, en u is groter as is dit wat nou moet gebeur by die werk, of waar ook al. Dankie dat ons weet, u is by ons, u is saam met ons, en dat u werkelijk uit die doodheid opgestaan het, en die dood oorwin het, en ons sondes skoon gewas het. Ons prys u, ons eer en ons dankie, in Jesus se naam. Amen. Sterkte vir die dag, en ook vir die week, ons gaan môre verder kuier, maar kom ons gaan terug na die basiese dinge toe, en kyk eers of jy hierdie story werkelijk glo, en dit aanvaar. Lekker dag, totsiens.